Die lewe in die winkelsentrum. Dis Saterdagoggend. Die parkeerarea buitekant die winkelsentrum is stampvol. Motors so ver as wat die oog kan sien. Binne in die sentrum die geluide van lagende kinders, roltrappe wat zoem en musiek wat sag oor die luidsprekers speel. Die lug is koel van ligversorging, die vloere blink gepoets en winkels lok kopers met helder ligte en promosieborde. Vroue stap in groepe, vriendinne of familie, sommige met handsakke oor die skouer, ander met koffie in die hand. Hulle lag, bespreek die nuutste modes en hou rokke teen hul lyf voor die spieël. Sommige het inkopieslyste op hul fone of in boekies. Hulle beweeg vinnig en weet presies waar die beste pryse is. Ander met minder geld in hul beursies doen net window shopping. Kinders hardloop opgewonde van winkel tot winkel, veral waar speelgoed of lekker goed is. Daar's altyd 'n stop by 'n roomyswinkel. Sommige besoekers is op 'n inkopie missie. Mens kan dit selfs 'n inkopie sending noem. Hul trollies is propvol kos, toiletware, klere, selfs 'n nuwe ketel. Moeg van inkopies doen, sit hulle soms by koffiewinkels, rus bietjie, kuier 'n bietjie of wag vir vriende om op te daag. Vir baie mense is 'n besoek aan die winkelsentrum nie net oor koop nie. Dis oor uitkom, kuier, sien en gesien word. Dit is waar jy nuwe mode sien, familielede of skoolvriende raakloop en daardie klein oomblikke van eenvoudige plesier beleef. Tygervallei Sentrum is 'n plek waar mense van vele woonbuurte bymekaar kom om die flieks te kom geniet en om te hoop om 'n vriend raak te loop.